Ja, wat 'n ongelooflike geleentheid is dit nie vir ons vanaand hier, 'n ongelooflike karaktertoets van die spelers. Ek het aan die begin van die jaar gesê dis 'n amazing groep spelers hierdie karakter gewys. Hulle kruip diep in ou se harte. So vir my as afrigter is ek so trots. Nie net vir ons as afrigtingspan nie, maar vir hierdie spelers en vir die hele Suid-Kaap. Die paviljoen was vol vanaand en ons sê baie dankie en ons is dankbaar en ons gee al die lof aan die eer. Gee ons aan ons hemelse Vader, soos ons gesê het deur die week, as dit nie vir hom was nie, dan het ons nie hierdie sukses bereik nie. So baie dankie vir almal se ondersteuning. Dit beteken ongelooflik baie vir die Suid-Kaap en vir Henny Baardman en sy uitvoerende bestuur. Ongelooflik. Wat kan mens verder sê? Dit is net blessings op blessings.